are now live. Oké. Hier gaat het. Hier gaat het. Here's the now. Die show na die show. Kry vir jou wijn gauw gauw. Moet nie worry nie, ons wacht vir jou. Ik heb naar die show gekeken, so ik voel ze Albertus. En het geëindig met Albertus. Anyways, hi, ik ben Lisa bij die rooie haren. En welkom bij die official Boerseke Vrouw After Show. Dus die show, na die show, drink elke keer als ik zeg show. Oké. En dit is die show waar ik een van jullie gunsteling vorige boeren en ook van Zuid-Afrika's gunsteling celebs, bietjie chat oor die episode wat pas gewys het op Kijknet. As jullie dit nie gekyk het nie, verwag spoilers. Okay, anyways, en moenie van die wijn vergeet nie. Ja, okay. As jullie nie geweet het nie, ek stress 'n bietjie. Anyways, hoor jullie dit? Ek dink ek hoor iets. Dis trouklokke! Want ons gasten van vanavond is Boer Neil en Cherise! En ek gaan hulle nou add, maar ek wil eers onthou hoe add mens iemand. You have now request to join? Neil? Is jy hier? Cherise? Waar is julle? Anyways, wel terwyl ons wag vir Neil en Cherise, hoe gaan dit met almal? Kom ek lees die comments! Paie oudelike boere, ek stem so'n bietjie saam, nee, check, alles allemaal oudelik. Ek sien nou klaar gekyk, ek weet, Boerseke Vrou moet my betaal vir hierdie bemerking, ek stem saam met jou. 10 boere en elkeen uniek, jyp, baie uniek. Cool, ek sien Neil, hulle sê hulle is reg, let's go. Neil, julle moet request om te join, nee? Ja, kan julle sien hoe bewe ek? Hoekom stress ek so? Ek drink al nie altyd wijn as wel. Dankie, my grootste fan, kyk, Yvonne. En ja, oké, Neil, hallo. Kom, die kykers van die huis wacht vir julle. Anyways, wie is julle ginseling boersjofer? Kykers, maats, internet maats, wiet wijn by julle. Ek hoop allemaal drink een glasie op hierdie donderdag aand. Ek channel my inner Pietruim met die hoed. Ek is nou Woody van Toy Story. Doen ek iets verkeerd? Kom ek invite vir Neil hulle? Ja! Sorry as ek bietjie technical difficulties is. Albertus is ook my fave. Honestly. En, okay, go Hannes, go Tyson! Tyson het nie baie Engels gepraat vanavond nie. Weird, ek denk Mary Lou het al die Engels gepraat vir die hele episode. So, Tyson, jy kan nie ook Engels praat nie. Okay, allemaal, verwelkom asblief vir Boer Neil en sy Cherise. Dis awkward, maar hulle gaan nou join. Kom, ek het hulle accept. Lisa! Hallo! Skies, daar was ook een klein bietje van een technical difficulty op my phone. Hy wil nie die request dingetjie is dood, hy werk. Dit is heel alright, don't worry. Ek het bietjie gechat met allemaal. Ek het allemaal wijn in, so it's okay. Mike was gewoon net nie, joy nie. Gaan het door, kom jylle wijn? Nou, ons het die wijn vergeet. Ja, ons is bezig om hard die trouwgoeders te doen, so speaking. Ek jylle die trouwklokke gehoor. Mooi sê! Ons is baie lekker gelap. Dis ook jylle geroep het om in te kom.
Dis baie oulik. Sien julle uit vir die naweek? Het ek reg gehoor, is dit die naweek? Baie, ons sien baie uit daarsof. Dis bietjie chaoties in die huis, is oral stokkies en hoopies en goedjies, maar ja, ons sien baie uit. Ek kan dink, wel, baie sterkte daarmee en enjoy dit. Ek het vir julle 'n paar vrae vir vanaand. Ek neem aan julle het obviously die episode gekyk nou net. Okay. Ja. Was dit vir niks? Wie is die eerste boer wat vir julle uitstaan? Soos julle favorite, die een wat meest uitstaan? Ek het van Tyson baie gehou. Okay. En dan natuurlik die twee Karoo manne, vir Albertus en vir Gerard, nê? Nee, Gerard van Beaufort. Ja, Emil, ek kan nie onthou wel almal. Ja, baie ene. Ek kan ook nie, ek hou se naam onthou. Dit was die een met die cute bokkies wat hulle die klokkies moes omsit. Dis Gerard. Ja. Is dit? Ja. Dis Gerard. Ja. Ek het dink ook hy het ook nog ons maar uitgestaan. En ek was dit is om gemerk. Ons het hulle gemerk. En is daar enig iemand wat julle sover soos herinner van iemand van julle seisoen? Soos is julle soos, oh my word, daar is so Dian. Ja, kyk, allemaal Dian, ek weet jy sien. Allemaal die ouwens met die helikopters en die vliegtuig, ek is soos, Dian is terug. Hy het net getransformeer in 'n ander lichaam en maar hy is by ons. Letterlijk. Dis asof hulle gaan soek in die boere wat vlieg. Ja. Oh, allemaal vlieg. En daar is daarom een wijnmaker in. Ja. Een woman power. Baie Engels. Baie cool. Baie Engels, ja. Maar ek denk baie cool. Baie powerful. Ja, ek denk ook so. Ek sal nog baie by al gaan keier. Definitief. Nou ja, ons al goed. Ja. Ek wil julle ook gevra het, wie denk julle is die boer wat die meeste briewe gaan kry die jaar? Ek dink definitief die boer wat die minste gaan kry. Wie is die boer wat die minste gaan kry? Nee, dis 'n trick question. Ek dink nog van Hannes. Ja, maar ek dink en Petro. Dink ja, Hannes en Petro. Ja. Ek dink tussen Tyson en seker Petro dink ek ja. Okay, wel dan net ons pretty much a top 5 was dit Hannes, Petro, Tyson, Nelis. En Albertus. Ek dink ons onderskat vir Albertus. Ja. Ek dink my skatting vir die top 5 is Hannes, Nelis, Tyson, Petro en dan Gerard. Ek moet eers onthou hoe lyk almal. Ek dink is 'n goeie raaiskoot. I mean, ja. Maar Neil, ek wou ook vir jou gehoor het soos wat dink jy van hierdie wat Marshall nou by hulle kuier op die plaas? Sou jy wou eerder dit verkies het as toe hulle mos video call laas jaar? Of sou jy eerder weer wil? Nee, verseker dink ek dit is beter dat sy op die plaas was. Maar kyk, ja, ons moes mos maar die omstandighede gebruik wat ons nou in daai tyd gewerk het. So vir ons het dit nog gewerk, maar ek dink dit sou vrek lekker gewees het as sy kom plaas toe kom. Jy kon haar ontmoet want dit was in die begin dis 'n bietjie onpersoonlik want jy moet nou eers hierdie besigheid gewoond raak en ek bedoel jy praat met 'n laptop of met 'n foon en dit was 'n bietjie vreemd, maar dit was ook op sy manier lekker, maar ek dink dit sou vir ons almal lekkerder gewees het as sy fisies plaas toe gekom het want Marcel maak 'n mens nog ons 'n bietjie rustiger rondom alles wat gebeur. Sy is nogals goed met wat sy doen. Ja, nee, dis baie cool. Ek dink ons kan 'n bietjie oorgaan na van die kykers by die huis vra. Ja, drop dit daar. Maar jy is klaar vraag nie. Wat sê, wat is die moeilikste deel om te kies tussen die briewe? Wat is die moeilikste deel? Is dit soos hierdie een het meer chocolates gestuur, so ek gaan vaggaan. Ek het nie chocolates gekry nie. Nee, ons het niks gekry nie. So daar was eers 'n pakkie om van te kon kies en keer en te judge. Ek kan hierdie een judge of niks nie. Nee, ek spot. Nee, dit was die moeilikste deel dink ek was om iemand te moet opsom van jy het nou 'n foto of en miskien 'n videoetjie gehad en dat jy 'n brief en dan moet jy nou hierdie drie kombineer en dan moet jy nou 'n afleiding maak van hoe is die persoonlikheid agter hierdie wat jy gekry het. Ek dink as daar 'n pakkie saamkom, is daar so 'n klein ietsie persoonliks van daai persoon daarin. So jy kan daai persoon 'n bietjie beter opsom. So ek dink dit was net moeilik, maar ek bedoel ek het alright gekies want
Om meer as al raai. Ja. Oh, dis nice. Iemand vra, Lisa, as jy nie 'n kerel gehad het nie, vir wat se boer sou ek inskryf? Dis die vraag wat ek die meeste kry, en ek dink as mense nou 'n kerel kry, hoef jy dit nie met 'n antwoord nie. Mm. Maar, ek weet nie, vir wie sou jy inskryf? Vir wie sou ek inskryf? Hierdie jaar. Nee, ek het sommer vir die vrou gegaan en daar's net een vrou, so obviously is ek vir haar geskryf. Well, ek dink ek sou vir Nelis ingeskryf het en hy wat dink van hom. Nelis. Ja, dit doen nogal. Ja. Jy lyk nie nou mekaar nie. Nee, nie sien haar nie. Dis hy, hy's ook donker. Hannes. Met 'n I. Ek dink ek sou vir Hannes van gelaatsgewys trek hulle na mekaar. Regtig? Ja, ek het dit ook gesien. Donker hare lank. Ja, ek dink kyk my kerels het letterlik oorkant my ma, maar ek sou probably vir Albert inskryf. Ek dink jy sou 'n baie goeie tyd gehad het as jy Albert. As jy sou verseker met 'n six-pack terugkom van daai lag. Verseker. En waar is die bakkie agter die boer? Nee, dis nou John Deere. Maar nou is dit John Deere voor die boer. Jep, hy het dit te jou te verkeerd gedoen. Ek het daai ek weet nie. Toe gaan met 'n trekker daar op daag. Hulle het nie vir jou 'n bakkie gegee nie. Dis waar hulle fout gegaan het. Exactly. En toe hulle kon mense se jare is afgestaan. Maar nou gaan jy dalk 'n John Deere kry. Ja, grasnyertjie. Ja, gras. Van daai. Ja, dit sou cool wees. Oh, man, ek kon nie te lekker aan aksent. Wat dink julle van sy aksent? Dis my gunsteling deel. Ja. Dit is vas nou. Ek ken hom so bietjie. Ek kom nou van daai wêreld af. So nee, hy's ja, so hy ek hoop regtig hy kan deel van die top 5 uitmaak want ek dink hy gaan maak vir baie baie pret en baie lag. Baie vermaak. Verseker, hy gaan vermaak. Kan jy vir ons soos 'n inside scoop of iets gee wat jy weet wat niemand anders weet van hom nie? Soos wat is 'n gunsteling drink of iets? Nou het al gesê. Maar ander ek ook. Ja, en hy's 'n baie goeie skut. Hy skiet baie baie goed. Ja, hy's 'n wapenversamelaar en dis maar basically wat ek nou vir jou kan sê van. Ja, niemand anders doen mee. Jagter. Maak iemand rus. Sherise, hoe lank is dit van die ontmoeting totdat julle die naweek trou? Ooh, dis 'n jaar en 6 maande om te weet. Ja. So jaar en 6 maande. Ja. So die tydjie. Ja. Ons het mos nou maar die jaar en 6 maande wat ons nou wat ons al saam is, was ons maar die meeste van die tyd bymekaar en dit. Ja. Ons het maar probeer dinge so uitwerk dat ons soveel as moontlik tyd kan saam spandeer. En omtrent die helfte daarvan was in elk geval privaat so. Dit kan ek dink. Ja, so dat was perfek. Toe nie iemand vra wanneer het jy geweet Sherise is die een? Ek dink jy het al gesê dit was toe jy 'n brief gelees het of was dit nie? Of wanneer het jy geweet? Ek Nee, kyk, vandat ek af ontmoet het en vandat ons hierdie proses gegaan het, was die aantrekkingskrag mos nou maar baie groot is in ons. Maar met so 'n roadtripie Karoo toe laas jaar se einde, het ek maar besef, maar luister hier, so die coolste die kerk hier so. Nou nie nou laas jaar. Ja, nou 2020 se einde, 2020 se. Ja. Ja, maar ek dink ook nog steeds is 2021. Ja, ek het dink dit was 2019, nee, maar 20. So 2 jaar van ons lewens eintlik basically gemis en in daai 2 jaar wat ons gemis het, het so baie gebeur. Ja. Ja, it's crazy. Maar hoorie, baie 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 dankie dat julle my vanaand gejoin het vir die show, my eerste gast. Hey, ja. Fun. Ek like dit so kort en kragtig, mense wil gaan slaap. Ek wil nog baie. Maar julle moet hierdie naweek baie baie geniet. Ons gaan baie dankie. As ons julle weer sien, is julle meneer en mevrou Briewer, né? Briewer. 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 Ons sal Briewer wees, ons sal dit vat. Ons sal hy nog vat, ja. Hy kry baie hierdie spam oproepe, jy weet. Hello, is this Mr. Briewer? Ja. So ja. Maar dankie. Julle moet 'n lekker ontvanger hê vir almal. Dankie Lisa. Jy ook. Dankie dat jy gehoor het.
En kijk uit zondag voor mijn recap van die show. Yes, ons sien uit. Bye. Ja, dit is baie stress aan ons af om nie te wag voor video. Wow, dit is absolute feest. Ek sien uit. Maar jy was rustig met my. Jy was baie rustig met my. Jy het my hond meer uitgehaal as vir my. So, jy is fine. Jy is alright. Dank je, Lisa. Lekker aand vir jou. Bye. Bye. Bye, allemaal die live kijken. Oké, ik ben er.